Nee, toe vertel ek hulle mos nou die spookstorie, want ons het daar ook aan hulle op die bult het ons eers gebly. Nou het ons so 'n ou huisie wat nou so van sink en gooi sak so om mekaar is. Nou lê my ouma al die aand in. Maar nou is daar 'n plaat wat 'n ronde gehad het. Maar ons het nou agter die plaat ons 'n seilsakkie vasgesteek, nou die gat moet toe wees. Hy lê nou al, maar ek is nou nog maar hier nog besig en toe ek nou wil kom lê, toe kyk ek nou net so nou, vra vir hom, wat sit daar nie gat? En toe ek so sê, toe maak hy sy kop toe. En hy lê, ek kruip nou so op my knieë tot so voor die gat. Toe sit daar kaal kop en sy tande hang net so agter in sy oogkaste. Sit so twee klein rooi bolletjies. Toe sê ek, en toe, as jy nou so sit, en toe nog nee, toe stap ek toe, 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 toe om die huis. En ek is mos 'n mens, as ek in die aand bang word, dan maak ek nie lig nie, maar ek gaan uit, want ek benoud as ek bang word. Hier word ons gebly die aand toe, lê ek ook en ek word bang. Nou dink ek maar, wat sal ek nou bang word? Wat maak my nou bang? En ek staan op en ek gaan uit, maar toe ek nou die deur se knop draai, toe hoor ek nou net soos iemand wat terug staan van die deur af. Toe het ek uitgegaan en buitekant lang geloop sit. Maar toe het ek niks gesien nie. So dit was mos maar seker ou spook. Maar as ek bang word, my kinders, nooit maak ek lig en ek bly ook nie daar nou. Ek gaan uit op die vlak uit het ek kan sien wat aangaan. Of sien wie my wil doodmaak om my bang maak.